Een van die dinge waarvoor Beaufort Wes in die Wes-Kaap baie bekend is, is verseker die spoedkaartjies wat jy kry wanneer jy van Johannesburg af op pad is Kaap toe of dan nou Kimberley. Vir al die Transvaalse kykers en die Wes-Kaapenaars, jy moet hier verbyry as jy van die hoofstad van die land na een van die ander stede op pad is aan die suide van ons land. Vanaand is geen uitsondering nie, want ons kuier by die voorbereidingsskool Beaufort Wes, waar ons kyk die kultuuraktiwiteite wat hierdie kinders alles beoefen. Hulle akkommodeer leerders vanaf graad 1 of allenthals graad R tot en met graad 3, en dit kan ek jou verseker gaan vanaand 'n ongelooflike oudelike faktor na vore bring. Ons wys vanaand vir jou die stories wat hierdie kinders vir jou vertel in die klasse en wie hulle graag wil groet by die huis. Dis alles vanaand op die program hier op Tienersone op die kanaal met goeie nuus in jou eie taal. Ek is Antonie Bougas en kom ek verwelkom jou vanaand by niemand anders nie as Dis reg, dis die voorbereidingsskool Beaufort Wes hier in die Wes-Kaap. Onthou as jy enige ander planne het, kanselleer, want net hierna kyk ons wat hierdie karakters alles vir jou na vore bring gedurende vanoggend se besoek sowel as vanaand se konsert. Net hierna is ons terug. Onthou besoek ons webtuiste by tienersonetv.com vir meer inligting. Hallo mamma en papa, ek is baie lief vir jou. Ons leer van syfers hier by die skool. Ons leer hier by die skool en ons is lief vir Jesus. Dankie vir alles wat hy vir ons gegee het. Ek wil vir my pa en my ma hallo sê en dankie vir die skool. Welkom by Tienersone! Ek wil net 'n boodskap stuur aan my familie. Ek is lief vir hulle en dat hulle altyd daar is vir my. En dankie sê vir liewe Jesus dat ek so 'n lekker familie het. Ek is lief vir juffrou en juffrou laat ons leer en laat ons slim wees. As jy nou vir enigiemand wil hallo sê by die huis in Suid-Afrika, wie wil jy hallo sê? My ma. Maar daar's nog iemand, wie wil jy nog hallo sê? My ouma en my oupa. En ek sê baie dankie. Jesus is altyd hier by ons en al die mense wat by die pad ry nou, of wil sê baie, ry baie veilig, kyk na die pad asseblief. Ek vra met my hele hart. Goeienaand kykers, baie welkom hier by Beaufort Wes Voorbereiding. Ons is hier in die middel van die Karoo. Is lekker warm hier so en ons is bly om vir julle hier by ons te hê vanaand. Ons is 'n klein skooltjie. Ons spesialiseer in die jong behoeftes van die kinders, die ontwikkeling. Ons fokus op vanaf graad R tot graad 3 toe en hierso speel ons net. Dit is 'n voorbereidingsskool. Ons leer, kry die lyfies en die harte in een, sodat ons reg is vir die lewe vorentoe. Ons het ook sokker, rugby, cricket, ons speel tennis, ons het kore en dan is ons maatjies ook baie aktief besig in hulle dans en karate by die buiteklubs en Beaufort Wes Voorbereiding sien daarna uit om vir julle te wys hoe ons kore sing vanaand en almal wat kom wys wat hulle talente is. Ons is in die bevoorregte posisie om sowat 20 en minder leerders in ons klasse te hê. So spesialiteitsonderrig vind plaas hierso. Ons personeel is 'n groot personeel van 16. Saam met die skoonmaakpersoneel en die kantoorpersoneel is ons 18. Ons het leerondersteuning waar ons spesialiseer op perseptuele ontwikkeling, die kind as geheel. Ons leerondersteuning beweeg ook in die klasse in, waar ons gebruik maak van tegnieke soos mental maths. Ons skool het onlangs 'n toekenning gekry in die Wes-Kaap vir prestasie in taal en wiskunde. So akademies is ons baie sterk en ons werk baie hard aan die kleintjies se ontwikkeling. Ons skool se resultate ten opsigte van die holistiese ontwikkeling van 'n kind spreek van self wanneer hulle uit voorbereidings hekke ingaan in die naburige skole. Ons het ook maatjies van Carnarvon, Victoria Wes, hier is ons koshuisfasiliteite. Hulle speel smiddag rugby, hulle speel cricket, hulle speel sokker. Ons het heel wat wedstryde. Dit is natuurlik mini rugby en netbal en sokker en cricket. Hulle het toevallig ook die naweek groot wedstryde met mini cricket van KFC daar. En in die Karoo, omdat ons so ver is en uitmekaar is, het ons groot sport daar waar ons skole bymekaar kom, waar die ouens dan so 5 na 10 wedstryde 'n dag kan speel of in 'n toernooi. Voorbereiding geniet koorsang. Ons neem jaarliks deel aan die Afrikaanse Kultuurvereniging van Beaufort Wes se koor. Ons is bevoorreg om hierdie jaar 3 kore in te skryf, een in elke graad. Ons het ook 'n slagorkes waarmee die maats baie sport het en baie mooi sing. Ons het so elke tweede jaar het ons groot konsert waarin elke liewe maat deelneem aan die konsert, of jy nou 'n boom of 'n blom is en of jy sneeuwwitjie is, elkeen kry 'n plek. Ons koorfees is hierdie jaar in Junie maand en elke skool in Beaufort Wes en in die distrik wat wil kom koorfees hou, is welkom. Ons sien uit daarna en voorbereidingse kore is reg vir julle. Omdat die Karoo so wyd is, is daar baie maats wat op plase sit, waar die ouers baie ver moet ry en regtig met die probleem sit om daardie kleuter die beste skool te gee. Ons koshuisfasiliteite is gespesialiseer op die kleiner kind. Hulle word in klein groepies met 'n tannie wat net vir daai maatjie sy kosblik pak, sy tas, kyk dat sy kleertjies reg is môreoggend vir skool en die huiswerk doen. So ouers in naburige dorpe wat regtig met die tamaletjie sit, waarna toe gaan my kind? Kom kuier by Beaufort Wes voorbereiding, kom kyk wat ons bied vir die kind. Ons koshuismaatjies is gelukkig hierso, hulle neem aan al die sporte deel en hulle ontwikkel in geheel sosiaal, sport en natuurlik die verstandelike gedeelte. Kom kyk wat ons het om vir julle te bied. Wie wil jy hallo sê daar by die huis vanaand? My ma. Ons leer van Jesus. Ek wil vir my ma hallo sê en vir my pa. Ek gaan vir my ma, my pa, my sussie, my ouma en my ouma hallo sê. Wie wil jy groet by die huis as jy vir enigiemand wil hallo sê? My pa. Ek wil vir Jesus baie dankie sê dat ons kan ons skool gehad het waar ons kan ingeleer het. En ek wil vir my ma en my pa hallo sê. Ek is baie lief vir Jesus. Al die goed van skool vir my baie lekker en die werk en my juffrou is baie snaaks. Dit is baie lekker by skool. Ek wil vir Louise sê dat ons baie dankie dat Jesus vir ons skool gegee het. Dit is lekker by die skool. En dan die ondersteuning in Beaufort Wes vir Beaufort Wes voorbereiding is baie spesiaal. Ons skool is al 93 jaar oud en daar is in hierdie tyd soveel mense wat vir Beaufort Wes voorbereiding beskerm, vir ons uitkyk, help met borge, ondersteun en help om ons skool 'n standvastige plek te hou. Ek sê dankie vir elke ouer, vir die SPL, elke borg. En dan ons juffrouens wat baie spesiale mense is. Hulle leef almal naby aan die Here. Hulle het harte vir hierdie kinders en elke besluit wat hulle neem, elke glimlag wat hulle gee, is vir een van hierdie maatjies. En elke kind is vir hulle spesiaal.